Die derde golf van BEE is 'n ongekende gevaar vir besighede dwars oor Suid-Afrika. Dit bedreig die vryheid van tienduisende maatskappye om handel te dryf, sake te doen, en miljoene mense die geleentheid te bied om hulle daaglikse brood te verdien. Kom ons kyk gou na hierdie beleid se evolusie. Wat agter geslote deure gebeur en praat oor wat gedoen moet word om dit teen te staan in die belang van 'n floreerende ekonomie. Die eerste golf van BEE begin in 1994. Teen hierdie tyd is feitelik alle apartheidsbeleide en rasgebaseerde wetgewing in Suid-Afrika afgeskaf, wat belovende geleenthede vir waardegedrewe besigheid oor gemeenskapsgrense heen meebring. Maar teen laat 1994 ontstaan 'n teentendens met die regeringsaanvaarding van BEE, 'n politieke beleid gerig op rasgebaseerde sake-eienaarskap. Aanvanklik is dit maklik om BEE met die lofwaardige doel van florerende swart sakegemeenskappe te verwar, maar politieke druk neem vinnig toe. En gou word dit duidelik dat groot korporatiewe BEE transaksies slegs 'n klein polities verbonde groep bevoordeel, ten koste van almal anders. Gelukkig is BEE vereistes in hierdie stadium nog nie wetgewing nie, wat meebring dat meeste alledaagse sakebedrywighede vry bly van rasgebaseerde staatsinmenging. Die tweede golf kom in 2004 met die wet op breë basis swart ekonomiese bemagtiging. Ondernemings wat goedere en dienste aan die staat wil lewer, moet nou aan statutêre rassekodes en telkaarte begin voldoen. Dit lei onvermydelik tot 'n krimpende pool van verskaffers aan die staat, wat die staat se verkrygingskoste opjaag en die gehalte van staatsadministrasie ondergrawe. Die telkaartstelsel meet ook die BEE-tellings van maatskappye se private verskaffers, en dit ontkeet 'n goue kettingreaksie waarin groot maatskappye duisende kleiner verskaffers druk om aan BEE deel te neem. Tog, ondanks hierdie aansienlike druk, kan ondernemings in golf 2 steeds BEE ignoreer as hulle wil, vry om self die voordele en koste aan daardie besluit af te weeg. Dan teen 2018 verskyn 'n derde golf van BEE. Hierdie golf poog om BEE oral verpligtend te maak. Dit behels BEE vereistes wat nou direk aan besighede en transaksies opgelê word, al het dit niks met die regering uit te wy nie. Die staat dreig om enige onderneming te verbied om hoegenaamd sake te doen of transaksies te beklink indien hulle nie aan rasse-eienaarskapskriteria voldoen nie. Anders as golf 1 en 2, waar die meeste ondernemings kon kies of hulle volgens BEE-reëls wil herstruktureer, dreig die derde golf om hulle te dwing of hulle word van deelname aan die ekonomie uitgesluit. Dit is verreweg die gevaarlikste golf tot dusver. Die staat se aanval op ondernemings volg 'n twee-stap benadering. Stap 1 brei die reikwyte van sakelisensiering uit. Byvoorbeeld in 2023 het die regering onnodiglik die lisensieringsvereistes wat voorheen slegs vir eiendomsagente gegeld het, uitgebrei na 11 addisionele besigheidskategorieë insluitende ontwikkelaars, selfs eiendomsbemarkers. En dan in stap 2 probeer die staat daardie uitgebreide lisensiering aan BEE-nakoming onderhewig stel. Ons het dit in 2024 gesien, toe die eiendomsreguleerder begin het om lisensies van besighede te weerhou wanneer hulle nie aan daardie reguleerder se voorgeskrewe BEE-telling voldoen het nie. Soortgelyke derde golfbedreigings steek kop uit in talle ander industrieë, insluitend medies, lugvaart, telekommunikasie, finansiële dienste en meer. Ons span by Sakeliga het nou al by vele besighede gehoor hoe hulle met BEE-verwante regulatoriese afpersing vir lisensies en transaksiegoedkeurings te kampe kry. Die land staan nou voor 'n kritieke oomblik in sy ekonomiese traject. Verantwoordelike sakelui kan nie toelaat dat BEE 'n vereiste word vir deelname aan die ekonomie nie. Sakeliga stel 'n tweeledige strategie voor om BEE te bestry en waardegedrewe besigheid te herstel. Eerstens, ons raai besighede aan om BEE vereistes as onetiese politieke voorskrifte te benader. Dit is iets om versigtig, maar ferm te hanteer. Ons noem hierdie benadering maksimum aangewese nie-nakoming, om nie aan BEE toe te gee nie, oral waar dit moontlik is en deeglike regsadvies ingewin is. Daar is regtig dikwels heeltemal te veel onnodige oornakoming deur besighede wanneer hulle nie van toepaslike advies bedien is of van inligting oor die perke aan reguleerders se magte nie.
Tweedens, die Sakeliga gaan ons omvattende litigasie teen BEE verskerp. Ons moet nuwe uitbreidings van BEE vinnig en gereeld uitdaag. Ons suksesrekord met die bestryding van BEE in die hof en deur ander regsaksie toon dat hierdie opsie so goed moontlik verder benut moet word. Hierdie tweeledige strategie kan ondernemings bemagtig om nee te sê vir die derde golf van BEE en hulle in staat te stel om te fokus op die bou van florerende besighede tot diens van die publiek. Ek is Piet Leroux, uitvoerende hoof by Sakeliga. Teken in vir toekomstige verduidelik video's en om van belangrike kwessies en gesprekke op hoogte te bly.